Goeiedag en welkom weer eens bij ons, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Ek is Morne Vurstenburg en ek wil u uitnooi om die Bybels te neem waar ons weer eens een studie uit Gods woord uit gaan doen. Ons is bezig met die thema Rus in Christus. Hierdie weekse thema is die koste van rusteloosheid, die koste van angstigheid. En ons gaan na een klein gedeelte kyk in die leven van koning David en hoe die Here en David hier die dinge hanteer het. Saam met my vandag in die atelier is leraar Pierre Nieuw. Hy is die distriksleraar van Cordonia distrik en ook spreker directeur van Infra Media Ministries. Ek gaan nie toch vra om die subscribe knopje te druk en ook die notificaties aan te sit sodat u ons volgende video's kan ontvang. Share dit gerus met elkeen van u vriende en like ook so ons bladsy. Het is goed om jou weer hier in die atelier te heer, dus een beetje samen met Gods woord uit kan studeren. Ons het die laatste week of wat, het ons een beetje gekyk naar rus, hoe een mens moet rus, hoe gejaagde mens is. Ja. En vandaagse onderwerp is weer helemaal iets anders voor ons. Ja. Dit sê, die koste van rus, met andere woorden, als jij nou rus, eindelijk, wanneer jy nie moes gerus het nie. Ja. Ek weet als nog een bietjie slaap, nog een bietjie slijmer. Ja. En dan zal Afrikaanse spreekwoord wat sê, ledigheid. Ja, ja. Is iemand se oorkussing. Ek gaan nou nie die woord sê, maar ledigheid is iemand se oorkussing. Maar voor ons na Gods woord uit gaan, Peer, wil jy nie vir ons open met een gebed nie? Kom, ons sluit die oor saam. Dank lieve Heer, dat jy ons God en ons hemelse Vader is. Heer, waar ons nou die woord gaan open, bid ek dat die Heilige Gees sal stuur om ons te vul. Ek bid met elke een wat hierna luister, Heer, dat jy hulle ook saam met hulle sal wees. Laat ons tot die diepere konsep gaan kom, wat jy vir ons in die Bybel gegee het, Heer. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, ek weet wanneer ons kyk en ons maak ons Bybels oop, dan gaan ons na baie verskillende plekke toe gaan. Maar een van die lekkerste plekke wat ons kan gaan, om bietjie te gesels oor die ledigheid, ja, en die gevolge van ledigheid te kyk, is seker na een van die gebeurtenisse wat in David se lewe gebeur het. En excuus, ek moet net die mense herinner, onthou, David, een man, so na Godse hart. Godse hart, ja. Maar ons gaan nou kyk na iets wat hy nie gedoen het, toe hy dit moes gedoen het nie. En ek wonder of jy ons soente wil vat, ons kry die story daar in 2 Samuel hoofstuk 11, en daar kan jy vir ons daar een bietjie die achtergrond vir ons daar gee, wat daar gebeur het. Ja, ek dink is een interessante valdag, maar kom ons lees om, ek gaan ons een bietjie verder bespreek. Ek dink ek gaan net vers 1 en so die eerste gedeelte van vers 2 lees. Ten die jaarwending, wanneer die konings op die veldtogte uitgetrek het, het David vir Joab uitgestuur en saam met hom sy ambtenare en die hele Israel. Hulle het die Ammoniete vernietigend verslaan en Rabba beleer. Maar David het in Jerusalem agtergebly. Op 'n keer het David laat middag uit sy bed af opgestaan en op die dak van die koninklike paleis rondgestap. Ja, met ander woorde, hier sien ons David is in Jerusalem. Ja. Waar in hierdie tye moes die koning saam met sy leer uitwees, om hulle aan te voer. Hy was op die veld saam met hulle, hy het hulle bemoedig, hy was daar so waar die gevegte bezig was om te gebeur, gewoonlik. En dan natuurlijk, wat een voorreg om een groot oorlogsheld te hee, ja, soos David by jou, dit maak jou soveel sterker. Sterk, ja. Maar hierdie keer het hy verkies om nie daar te wees nie, hy stuur vir Joab, die leeroverste, sy hele leer is daar, nou sien hulle beklei, maar David is in sy paleis. En hy wonder wat gaan aan, en hy loop een bietjie rond, want hy het niks om te doen nie.
Ja, en ek denk hy kon ook, want het sê hy het sy bed uit opgestaan. So hy was rustig geweest, maar kan ook seker geweest het een bietjie angstigheid van wat gebeur nou daar buiten, want hy is nie daar nie. Ja, so kan ek sien, die rus wat hy miskien kon ervaar het, was ook nie die beste rus wat hy kon gekry. Wat hy moes nie dalk gerus het op daardie stadium nie, as hierdie, ek het so moet sê. Maar hierdie tyd was nie die tyd vir die koning om te rus nie. Nee. Het was vir die koning sy tyd om uit te wees op die oorlogsveld saam met sy soldaten. Saam met die soldaten. Nou sien ons klaar, hy moes gerus het, maar toe wat gebeur toe? As ons bietjie verder lees, ons weet hy het nou op die dak rondgestap, en hy sê die tweede gedeelte van vers 2, hy sien toe van die dak af 'n vrou wat besig is om haar te was. Die vrou was besonders mooi. Maar nou gaan hy stap verder in vers 3 en het sê, David stuur toe iemand om navraag te doen oor die vrou. Die man het gesê, dit is Bathsheba, die dogter van Eliam, die vrou van Uria, die het nie. Met ander woorde, hier kom hy sien die vrou, wat mooi vrou, as we amper sê nou, maar wat die vrou dan nou daar wel allemaal haar kan sien, want hy die paleis was bo, hy kyk af, maar hy is daar waar hy nie moet wees nie. Ja, David is nie daar waar hy moet wees nie. Ja. Nou is hy rustig en hy rus, ja. Terwyl hy nie moet rus nie, terwyl hy moet werk. Ja. So, somtyds, in ons opskrif hierdie week sê, die koste van rus, met ander woorde, as jy rus vat, waar jy dit nie moet gevat het nie. Correct. En ons sien, hier is nou natuurlijk, nou die mooi vrou gesien, en dit lyk vir my, as ons nou later, ons gaan die hele stuk lees nie, later kom hy, en hy laat die vrou na hom toe kom, ja. En hy dink mos, hy is nou die koning, so hy kan mos nou maar enig iets doen, en niemand sal niks weet nie, want al die manskap is mos nou, hulle is op die veld, besig om te beklei. Hey, en daar sê dit vir ons in vers 5, daar is 'n probleem. Is vers 5. Daar begin die probleme nou, en die vrou het swanger geword, en sy het gestuur om David te laat weet, ek is swanger. En daar begin die probleme van ledigheid. Ja, ja. Hy moes nie gerus het nie, hy moes nie daar gewees het nie. Hy het nou 'n fout gemaak, so hy het ingegee op sy drange, as ek het so moet sê, wat hy gesien het, hierdie beeldskone vrou, en nou is die gevolge daar van sy aksies. En David het hierdie ding, het nou 'n probleem, want nou gaan hy in die moeilikheid kom, want hy het 'n fout gemaak. Hy het 'n fout gemaak, en nou, soos jy net in die begin, ek wil net vinnig terug, soos jy in die begin gesê, dis nou daai angstigheid, daai rusteloosheid wat hy gehad het. Toe is daar iets wat sy aandag aftrek en hy besluit, dit is 'n goeie manier om van my angs ontslaat te raak, ja. En toe veroorsaak hierdie rusteloosheid van hom. Correct. Nog eintlik 'n groter angs. Groter angs? 'n groter rusteloosheid. Want hy gaan nou nie moeilik uitkom. Die gevolge gaan nou uitkom. So dan kan jy net vinnig vir ons net daai situasietjie skep van wat daar vinnig gebeur het, sodat ons na die volgende punt toe kan gaan kyk. Met ander woorde, toe hy nou hoor sy swanger. Nou, julle kan dit gaan lees in 2 Samuel 11 vers 5 tot 24 as julle die hele gebeurtenis wil lees. Maar net om so 'n bietjie saam te vat, David het nou iets interessant gedoen. Nou weet hy gaan in moeilikheid kom. So hy moet nou 'n plan maak en baie keer dan gaan ons probeer ons op ons menslike manier hierdie ding nou uitsorteer. En hy laat toe Uria terugkom van die veld af. En sê toe vir hom, gaan na jou huis toe, laat jy bietjie kan rus. Maar Uria was 'n man van inbors, hy het nie na sy huis toe gegaan nie, hy het voor die poorte van die stad gaan staan. En hy die volgende oggend toe David hoor dat hy net daar gebly staan het, toe vraai vir hom nie, maar hoekom het jy nie uitgegaan, hoekom het jy nie by jou vrou en bietjie tyd gaan spandeer en gerus nie? En hy sê toe, nee, hy kan nie, want my manne is besig op die veld om te beklei. Hy kan nie nou in hierdie menslike plesier intree, terwyl die mense besig is om dood te gaan. Ja. Okay, en hy sê dit nou vir die koning. Vir die koning. Wat 'n les was dit eintlik vir die koning? Koning, toe jy nie kon slaap en jy het gewonder oor jou manskappe. Ja. Toe mis jy jou perd opgesaal het. En gegaan het. En na jou manskappe toe gegaan het.
Hy het nou, so David het geval waar Uria het gewys, hy staan vir wat reg is, hy staan vir wat dit moet, wat moet gebeur, want dit is die tyd waarin hulle was. En David het, ek kan die sien hoe die angst nou begin bloei en borrel in hom, want hy gaan nou in die moeilikheid. Wat sy plan het nie uitgewerk? Het nie uitgewerk nie. Hy besluit, okay nie, hy gaan Uria na die paleis toe en hy gaan vir hom 'n groot aandete en lekker wyn en die Bybel sê, hom lekker dronk gemaak. En toe hy lekker dronk was, hom huis toe gevat en gehoop, dinge moet nou gebeur. Maar het wys weer, en selfs in sy dronkenskap het Uria ook nie. Hy het sy manskappe was op die veld gewees. En hy het toe teruggegaan en saam met hom, toe hy nou teruggaan na die oorlogsveld toe, toe stuur David 'n boodskapper. Want hy sy eerste twee planne het nou nie gewerk nie. Hy moet nou groter plan maak en ongelukkig het hy nou gesê dat Uria moet voor in die mag wees wat die stad moet aanval. En eintlik was dit 'n baie swak keuse gewees en hy moes geweet het, want dit was 'n nie posisie wat hulle kon verdedig nie, want hulle het die booskutters gehad van die mure van die stad af en letterlik het hulle met die bo die manne aangeval. So hulle het omtrent nie 'n kans gestaan in hierdie veld nie. En van hierdie, die Bybel sê tog dat van die leiers het gedink hierdie was 'n absolute onnoosle besluit gewees. Die manne sou net doodgemaak gewees het, daar was nie 'n wen vir hulle nie. En vir my die groot uitdaging daarin is, ons dink hier en ons sê, David het gekom en het nou selfs aan moord gedink. Ja. En dit is nie net eintlik moord aan een nie, want onthou dit is Uria met sy manskappe wat gegaan het. Hulle was omtrent 30 manne wat ingegaan het, soos omtrent 30 manne wat gesnevel het. Ja. So hier het sy angstigheid. Ja. Sy rusteloosheid gelei tot oorspel. Ja. Daarna het dit gegaan na valse getuienis, ja, om te lieg. Ja. Daarna het dit oorgegaan na moord toe. Moord toe. Maar nie net moord van een persoon nie. Amper van 'n hele, kan ek sê, 'n bataljon, 'n afdeling van 30 manne, ja, wat vermoor is. En toe hy die tyding kry, eweskielik, toe sê hy, ag, moet nie laat dit 'n groot probleem wees nie. Ja, moet nie, dit was nie 'n swak besluit nie, het hy gesê, dit was wat ons moet doen. Is asof het normaal sou gewees het. En ek dink daar was waar die, in die Afrikaans gesegde kink, of my maat altyd vir my gesê, een leen, lei na volgende leen, en dit raak, die leen raak al hoe groter, en dieselfde met hierdie, een besluitjie, nou om daai besluitjie weg te steek, moet ek 'n groter besluit, groter en groter, tot hierdie punt uitgekom het, en eintlik het hierdie, selfs die besluit het nog steeds verdere nagevolge gehad, en ons gaan kyk vandag na daardie gevolge. Ek kan amper daarby aansluit dat jou ma dit gesê het. Engelse oomie het altyd vir my gesê, ons kom besoek het, en sê vir my, pastor, two wrongs never make a right. Ja. En hier kan ons sien dat David twee verkeerde dinge gedoen het, en hy het gedink dit is die regte antwoord wat hy gekry het, maar nogtans was het verkeerd. Ja. En hy het gehoop alles gaan goed. Ja. En hy het net rustigheid in sy hart daaroor gekry. Ja. Dinge is nou uitgesorteer. Toe gebeur daar iets. Ek dink ons kry dit in hoofstuk 12. Toe kry daar iets in hoofstuk 12. Die Heer het 'n plan gehad, het gesê, ek gaan nie laat my leier. Ja, dit doen nie. Ek wil net die gedeeltekie net voor dit opbring, ek dink die laaste gedeelte van vers 27 van hoofstuk 11, sê dit, maar dit wat David gedoen het, was verkeerd in die oë van die Heer. Ja, met ander woorde, nou sien ons dit was verkeerd, hy het dit gedoen, ja. En nou kom die Heer, en om het dit nou dat af ons sê, is baie mooi wat jy uitbring, verkeerd was in die oë van die Heer, kom ons by hoofstuk 12. Ja. Ja. En miskien kan ek dit vinnig vir ons al lees, die eerste paar verse, en sê, daarom het die Here, verkeerd was in sy oë, ja, daarom het die Here, ja, Nathan na David gestuur, toe hy by hom kom, sê hy vir hom, nou ons gaan nie die hele storieetjie lees nie, maar hy sê nie vir hom, David, die Here het my na jou toe gestuur, want jy het oorspel en moord gepleeg nie. Ja. En hier sien ons baie keer ook, wanneer ons mense moet konfronteer, moet die mens nie altyd dalk die heel direkte vinger wys nie.
jy moet dalk maar laat die persone achterkom self dat hy iets verkeerd gedoen het. En ek glo Nathan was hier onder leiding van die Heilige Gees. Definitief. Die Heilige Gees omgeleid. En hy vertel vir hom 'n story. Baie interessante story. Miskien jy dit net vandag met ons deel. Ja, so hy vertel toe die story van 'n baie ryk man en 'n baie arm man. En so Nathan kom hierso na Dawid toe en hy sê toe vir hom, in die poorte van hierdie ryk man kom daar toe 'n reisiger. Maar hierdie ryk man, kyk, so hy wil nie vir die reisiger kos gee nie. My vee is te veel werd. Hy gaan haal toe, het sê, 'n vetgemaakte ooilam by die arme man en voorbereid het vir die besoeker wat in sy poorte was. En Dawid se reaksie op hierdie story was, hy was kwaad. Soveel so dat hy gesê het, hierdie ryk man moet doodgemaak word vir dit wat hy gedoen het, want hy het nou by die arme man gesteel. En hy moet 4 keer terugbetaal wat hy gevat het. Ja. Nou die eerste ding ons moet agterkom, hoekom hierdie story dadelik vir Dawid aangeraak het. Ons moet onthou waar Dawid vandaan kom. Ja. Dawid was 'n skaapwagter. Korrek. En hy het geweet wat sy vee vir hom werd was. Beteken, ja. En jou vee was vir jou alles in daai tyd wat hulle korrek geleef het. En hier kom die man en hy gaan vat die enigste ooi lammetjie wat die ander ou gehad het en hy gaan slag hom vir die ander man. Ja. En hy spreek daar eintlik 'n oordeel oor homself. Ja. En ek dink want eerste het Dawid het nie agtergekom wat hy Nathan besig was om te sê nie. Hy was kwaad geweest. Hy het hierdie woede gewys teenoor hierdie ryk man. Hy moet terugbetaal, hy moet dit doen. En ek dink Nathan sê toe koning Dawid, jy is hierdie ryk man. En ek dink dit is waar die Engels sê then the penny dropped. Ja. Dit moet 'n moeilike ding wees as jy dink iemand anders is verkeerd en jy is op die oorlogspad eintlik om iemand anders te gaan, kan ek sê, uithaal. Ja. En die volgende oomblik sê hulle vir jou, maar dis jy. Dis hy koue emmer water in jou gesig en dan weet jy nie wat om te doen nie. En ek dink dis waar hierdie ding nou bietjie vir my mooi raak ook. Want ons kan sien die Here het nie, deur Nathan het nie direk die vinger gewys gesê jy's verkeerd, jy gaan nou gestraf word nie. Hy het vir my hierdie storie vertel, half om 'n kans te gee in my opinie, want ons kyk die Here het nooit gekom om hy wil mense gered het. Hy wil nie mense veroordeel nie. So Nathan kom ook uit hierdie perspektief uit na koning Dawid toe, en ek dink ons kry dit so bietjie in 2 Petrus 3 vers 9. Dan kan ons kyk die missie wat hy mee eintlik gekom het, en ek dink die ou vertaling lees dit bietjie mooier as hierdie 2020 direkte vertaling wat ek hier het. 2 Petrus 3 vers 9. Ja. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraging ag nie, maar hy is lankmoedig oor ons en wil hê dat sommige nie moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. So die missie wat Nathan hier gehad het, is eintlik dat hy moet tot bekering gekom het. Jy het nou 'n fout gemaak. Dit was verkeerd geweest. Jou fout het al hoe groter geword. Dit sê nie hierso dat jy gaan nie die nagevolge dra nie, maar op die einde van die dag wou hy hom gewen het, weer tot bekering gebring het. En ons weet wat dit is, om daardie besef te kom, ek het gesondig, ek het 'n fout gemaak, ek moet my sonde bely en daai absolute rou hê vir die sonde wat ek gepleeg het. En dit is op die einde van die dag wat koning Dawid moes daardie besluit maak. En ek dink dis waar hierdie storie eintlik so belangrik is, en ek dink die Here werk met ons ook in so 'n manier. Met ander woorde, hier kry ons, met ander woorde, jy het 'n sonde gedoen, yes. Jy probeer dit toesmeer, yes. Jy dink dit raak weg, iemand wys dit uit. Yes. As dit uitgewys word, het ons twee keuses. Yes. Of ons kan dit helemaal ontken, yeah. Of ons kan die blaam probeer verskuif, yes. Soos Adam, yes. Soos Eva, yes. Here, dis die vrou wat jy my gegee het, yes. Here, dis die slang. Ja. Jy kan probeer skuif in plaas van om dit jou eie te maak, yes. Te sê dit is my skuld,
of jy kan maak soos wat David gemaak het, ja. En hy het in berou gegaan, want ons sien ook daar verder in die verhaaltjie daar in 2 Samuel. Dis vers 13. Ja, jy kan dit vir ons daar lees. En hierso kan jy, dan kan jy sy gedeelte sien en dit sê, ek, en dis David wat nou hier praat, ek het gesondig teen die Here, het David vir Nathan gesê. Maar dit is een erkentenis, met andere woord, dit is een belydenis van sonde. En jy kan sien, dit is miskien daar so waar hy tot die besef gekom het. Ek wil net een tweede dingetjie uitlig. Ek dink ook het wys, as ons sonde in iemand anders te sien, die manier hoe ons daar die sondes uitwys, is baie belangrik. Die manier hoe jy dit uitwys, het een groot bepaling of daar die persoon die sondes gaan erken, correct. Belei en laat staan. En terugkeer, ja. En of daar die persoon gaan hardnekkig begin raak. Yes. So ek dink dit is baie belangrik, selfs vir ons as Christene, hoe ons, nie noodwendig vir ons wat sonde gepleeg het nie, so ons kan ons selfs sit in Davidse skoene, of ons kan ons selfs sit in Nathanse skoene, die ene persoon wat die sonde sien. Mm-hmm. En ek dink dit is waar hierdie ding eintlik soveel betekenis vir ons as mens en as Christene vandag het, want ons moet besef, as ons sonde sien, moet ons het op die regte manier aanspreek. En ek dink dis waar ons die Heilige Gees moet vra om ons te lei, om daar die, ons moet dit nie net blatant regheid neem, ek wil amper sê met die Bybel oor die kop slaan nie, maar dit moet op so'n manier gedoen is, want die eintlike missie wat daar die persoon moet doen, is om die persoon die gesondig het, tot bekering en belydenis van sonde te bring. Ja, nie net om hom uit te wys dat die wêreld dit kan sien nie, maar ja. Uiteindelik so dat daar ommekeer kan wees 'n erkentenis. Ja. En ek dink ons sien daai erkentenis en ommekeer van David as ons gaan na Psalm toe. Yes. En is dit Psalm 51? As ek dit nie mis het nie. Ja, Psalm 51. En jy kan nogal sien, ons weet dat die sê weer, dit is David wat hierdie geskryf het. En ek dink as ons nou na Psalm 51 vers 1 tot 4 toe gaan, dan kan jy sien wat David eintlik moes deurgemaak het, en dit sê vir die musiekleier, 'n Psalm van David. Toe die profeet Nathan na hom gekom het, nadat hy met Bathsheba omgang gehad het. Ok, so met ander woord, ek wil net vinnig dit, kan jy onthou, ons het hier, het hy Bathsheba se vrou in 2 Samuel, so hier kan ons sien, dit is die direkte verbinding, en dit is die die geestelike sy van die story, kan jy beskryf word. En ek dink is so mooi dat David hierdie eintlik neergeskryf het, dat ons gesien het wat hy moes deurmaak op die einde van die dag. En dit sê hier so in vers 3, wees my genadig, o God, volgens u troue liefde, wis my ontredings uit, volgens u groot ontferming, was my heeltemal skoon van my sondeskuld, en reinig my van my sonde. Met ander woorde, hier is een erkentenis, en sien ons okay. Daar, hier kom ons nou, en nou wil hy ommekeer maak, hy wil laat staan, ja. Maar hy wil ook sekerheid hê, dat die Here om vergewe. Ja. En ons sien daar, as ons later na die story toe gaan daar in Samuel, dan sien ons dat die Here het om onmiddellik vergewe, maar dis is nie belangrike punt. Nee. Baie keer dink ons, wanneer jy iemand iets vergewe, ja. Of wanneer die Here jou iets vergewe, dat alles eweskielik sal teruggaan, soos voor jy die verkeerde ding gedoen het. Ja. En ek dink dit is baie duidelik, en dis baie belangrik vir ons om te besef, dat die gevolg van die sonde ja. Mag dalk nog steeds daar wees. Correct. Alhoewel jy reeds vergewe is deur die Here. En ek dink Nathan maak het heeltemal duidelik vir David, as jy die tweede gedeelte van vers 13 lees, sê dit, toe Nathan gesê, die Here self het jou sonde op sy geskuif, jy sal nie sterf nie. Met ander woord, hy het gesê, sterwe, hy het gesondig, die Here sê van deur Nathan, jy sal nie sterf. Met ander woord, jy is vergewe. Ja. Maar dan gaan hy verder, maar sê, omdat jy deur hierdie gebeure heeltemal oneerbiedig omgetree het oor die Here, sal die kind wat vir jou gebore is, sonder twyfel sterf. Met ander woorde, ekskuus tog, ek wil dit net buite. Ons het gesien, en David het gesê, dan moet viervoudig terugbetaal word. Correct. En as ons gaan kyk na die geskiedenis, en ons wil nie nou daar in gaan nie, dan sien ons dat 4 van David se kinders ja.
het omgekom. Yes. Het gesterf. Het gesterf. Nie natuurlijke dood, nie, dood gesterf, ja. maar onnatuurlijk. Onnatuurlijk. Voor hulle tijd. En dit is die prijs wat hij moest betalen. Die een ding wat ik wil hê wat ons hieruit moet leren is ons besef. Die zonde wat ik doe, is niet net altijd myne nie. Correct. Dit het een gevolg op die samenleving. Ja. Dit het een gevolg gehad op Iria. Yes. Dit het een gevolg gehad op ander 30 manskappe wat saam met Iria gesterf het. Okay. Wat van hulle gesinne? Yes. Wat van hulle kinders? Dan sien ons ook die vrou wat Seba. Haar pa was Eliam. Nou dis een story vir helemaal een ander dag. Ja. Maar hy was een raadgever. Hy was een raadgever van David wat later teenoor David opgestaan het. Ja. So met ander woorde, hy het verrykende gevolge ons sondes. En alhoewel die Heer ons vergewe vir ons sondes, moet ons besef dat daar is een koste aan verbonde van die sonde wat ons doen. Met ander woorde, die angstigheid wat ons beleef somtijds, die onrustigheid wat ons geest het, en dan doen ons simpel foute. Ja. Die gevolge daarvan mag ons altijd dra, maar ons dra dat nie alleen daar nie, ander dra saam met ons aan daardie foute. Yes. En ek dink dit is waar ons moet besef, en ek dink dis ook hoe het so belangrik is, dat laat ons sien wat ons sonde is vroegtijdig. Ek bedoel, as ons weet nie wat gaan gebeur, maar as ek jou vraag kan stel, ek wonder wat sou gebeur het as hy na sy eerste sonde die omkeer gehad het en die bekering gekom het, voordat hy al daardie verrykende gevoel, wonder mens wat ja, kon gebeur het. As het net by erfbreuk geblei het. Maar nou, al hierdie ander dinge wat soveel by dit bygekom het en die ding soveel erger gemaakt het. En ons as mens doen dit. Ons hou nie daarvan om te wys dat ons gesondig het nie. Ons probeer ander dinge doen om die sondes wat ons doen weg te steek. En dit het weer verrykende gevolge. So ons maak die ding eintlik op die einde van die dag erger vir onsself. En dit is die een ding wat ons uit hierdie hele studie moet kry, is dat daar is gevolge. Ja. Maar soveel as wat daar gevolge is, ek moes dit nou amper andersom gesê, maar gaan dit nou nie, nie, is daar ook vergifnis. Amen. En die Here kan een pad saam met jou stap. So in alle woorde, maak nie saak wat ons in die verlede verkeerd gedoen het. Ja. 1 Johannes 1 vers 9. Ja. Sê, hy is getrou en regverdig. As, jy, as ons sondes bely. Ja. Hy is getrou en regverdig. In ander woorde, sodra ons bely, hy is getrou en hy sal ons vergewe en hy sal ons weer in daardie selfde posisie plaas met hom. Ja. Maar ons sondes kan baie gevolg hê op ons medemens, inklu die mense rondom ons. En dan natuurlik die ander ding waarna ons moet kyk, wat vinnig in my gedagte nou opkom. Ons moet onthou dat as ek teenoor Peer iets verkeerd doen, ja, en ek het hom te nagekom, dan moet ek Peer om vergifnis gevra. Maar David het hier onreg gepleeg teen Bathsheba. Hy het onreg gepleeg teenoor Uria. Daai hele familie. Ja. Maar David erken heel eerste, ek het teen God gesondig. En ek dink dit is die hele probleem. Dit is waar ons moet by uitkom en sien, maar wanneer ons sondig, al is dit 'n klein dingetjie, is dit eerstens teenoor God en dan die gevolge van die medemens. Ja. Nog enige iets wat jy vir ons daar wil bylas? Nee, ek dink ook maar het baie mooi by mekaar gevat, want ek dink dit is die, ek dink daar is die belangrike lesse. So ek wil net weer bevestig dat dit is so belangrik dat ons daar die besef gekom dat die Here is getrou om ons te vergewe. Ja, ons gaan miskien die gevolge nog steeds moet dra, maar die Here gaan ons vergewe. Maar ek hou nou van wat ons hier gedoen het. Ons het nou so 'n bietjie in die Ou Testament na die gelykenisse gekyk, in die story van David. Maar kom ons gaan so 'n bietjie na die Nuwe Testament toe. En ons trek 'n gevolg, 'n parallel tussen wat David se story gebeur het en wat die apostel Paulus geskryf het. En ons gaan na 1 Timoteus 1 vers 15 tot 17. 1 Timoteus 1 vers 15 tot 17. Ja, kom ons lees.
Kom ons lees het, het sê daar, dit is een betrouwbare woord en werd om ten volle aangeneem te worden. Dat Christus Jesus in die wereld gekom het om sondaars te red, van wie ek die vernaamste is. En ek denk, dit is een van die dingen wat ons moet herken. Ons mee, denk alle mense is groter sondaars. Nee, ek moet eerder herken, ek is die vernaamste. Ja. Vers 16 sê, maar daarom is aan my barmhartigheid bewys, dat Jesus Christus in my as die vernaamste al sy langmoedigheid sou betoon om een voorbeeld te wees vir die wat in hom sal glo tot die ewige lewe. Amen. Dan vers 17, aan die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlike, alleenwyse God, kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Ja. So hier kom hy en hy sê, luister, vergewe, die Here is getrou. Amen. En dan omdat hy getrou is, kom die eer my nie toe omdat ek 'n sondaar is. Ja. Dit kom die Here toe, omdat hy ons vergewe. So, as ek vinnig kan saamvat, David, en ek dink as ons mooi tel, dan kan ons ten minste 5 van die 10 gebooie sien, wat David gebreek het. Ja. Maar elke keer as David iets verkeerd gedoen het, het hy berou gehad, hy het 'n ommekeer gehad, hy het vergifnis gevra, hy was vergewe. Correct. En daarom sê die woord vir ons, en David was een man na Godse hart. Correct. En ek dink, ons moet kyk wanneer ons in versoeking kom, wanneer ons angstig is, wanneer ons rusteloos is, dan doen jy dinge om uit die moeilikheid uit te kom. Correct. Of jy doen onbesonne dinge, soos wat David gedoen het. Maak nie saak wat nie, as ons dit reeds gedoen het, die Here is getrou en regverdig, en hy sal ons vergewe wanneer ons na hom toe kom. Ja. Die groot ding is, ons moet nie, ook soos ek in die begin gesê het, ledigheid is die duivelse oorkusting. Ja. So, dat ons besig wees met die dinge waarmee die Here wil hê, ons moet besig wees. Correct. David moes by die geveg gewees het. Correct. Die Here is hom geseën het vir dit wat hy sou gaan doen het. Laat ons besig wees waar ons moet besig wees. As ons moet werk, moet ons werk. Yes. As jy rus, moet jy rus. Ja. As jy vir die Here moet werk, laat jy vir die Here werk, maar nie rustig sit nie, want dan kom die versoeking na ons kant toe. En dis baie min van ons wat die versoeking kan weerstaan. En dan wil ek net die tweede puntjie uitbring, en jy het 'n bietjie vooroor uitgebring, as ons sonde sien, as moet ons maak, soos wat die vers nou deur Paulus se skrywe vir ons gesê het, nie veroordelend te wees nie, maar om die sondaar te red en om te lei tot bekering. Die manier hoe ons sonde aanspreek is baie belangrik. Dit kan bekering bring, of dit kan veroordelend wees. Ons weet, mense weet, as jy gesondig het, weet jy het 'n fout gemaak. En op die einde van die dag weet jy dalk nie om na die Here toe te kom nie. En baie keer is daar die woord van bemoediging en leiding baie belangrik, in plaas van, jy het verkeerd gedoen, jy gaan sterf. En ons moet kyk dat ons daar die balans kry. Die Here oordeel ons nie. Eendag miskien, maar nou wil hy meer en meer mense wat tot bekering sal kom en nader aan hom lewe. En dit moet ons missie op die aarde ook wees. Want ek dink ons net een ding onthou, die Here het gesê, ek het nie gekom om te oordeel, ek het gekom sodat sondaars tot bekering kan kom. Johannes 3 vers 17. Want ons is allemaal sondaars, korrek. En die Here het gekom om ons te kom red. Kom red. So, geliefdes, dit is ons oproep, dit is ons gebed. Wanneer die lewe angstig raak, wanneer hy druk raak, dan wil ons baie keer uitweg hê, soos David, ons wil een kant gaan sit. Ja. En dit kan lei tot groter frustrasie en groter probleme in ons lewe. Kom ons vertrou op die Here, ons volg hom, ons vat ons angstigheid na hom toe. Amen. Dan sal hy ons daardeur lei. Kom ons buig ons hoofde saam. Vader in die hemel, baie dankie dat ons weer eens in hierdie uur kon gekyk het na die lewe van David. Here, baie keer wil ons sê, ach, arme David, Here, maar my lewe is maar dieselfde situasie. Ek kom ook in dieselfde versoekings. Ek is ook angstig. Partykeer wil ek net rustig wees. En dan lei dit tot sondes waarvoor ek nie kan nee sê nie.
Here, ek wil vra dat wanneer dit met ons oorkom, dat die wijze mense soos Nathan oor ons pad sal stuur, om ons na u toe terug te bring, sodat daar bekering vir elkeen van ons kan wees. Dit bid ons in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Amen. Amen.